Ek wil so 'n bietjie nog dieper in jou inkrap en dit gaan nou hier oor jou droom. Wat is jou droom vir die toekoms vir jou en vir jou besigheid? As dit dieselfde droom is, maar as dit verskillend is, Casper, kan ons hier by jou begin? Jy het nou 'n maklike antwoord en jy het nou net die vorige vraag al halfpad gegee, so Ag, kom ek sê, ek het so rukkie terug 'n boek gelees van Bob Beaufort wat sê "Moving from successful to significant", jy weet, en dit beteken gaan na betekenisvol toe, en ek dink dit is vir almal 'n droom om betekenisvol te wees. En ja, ek dink dis vir my, dis maar wat ek probeer altyd leef, om 'n bietjie betekenisvol te wees in dit wat ek doen en vir ander 'n bietjie iets te beteken. So dis my droom. Ook. Ja, wat ek dink, myne is baie naby aan dieselfde. Ek wil die woord gebruik legacy. Die oomblik toe my seentjie gebore is, het ek besef dat dit wat ek gepoog het om te doen, het ek die geleentheid om 'n legacy te los vir hom, 'n voorbeeld te los vir hom. Dat as hy eendag terugkyk, God te sien in dit wat ek gedoen het en te verstaan dat ons 'n verskil kan maak, maak nie saak in watter rigting jy is, of dit nou visvang is of wat ook al. So, jy weet, my droom is om 'n legacy te los vir die mense agter my. Ja, dankie. Etienne? Sure. En Dewald, ja, ek is nog baie jonger. So ek het nog baie drome en daar's nog baie realiteite wat nog kom, maar in besigheid is dit regtig om 'n verskil te maak waar ons geplant is, maak nie saak waar dit is nie. Ons droom is om 'n verskil in die wêreld te gaan maak. Persoonlik gewys is dit om die talente wat aan my gegee is uit te leef, sodat wanneer ek eendag rekenskap daaroor moet gee, om te sê ek het dit reg gebruik en alles gebruik. So dit is my droom. Ja, baie dankie.